Natuurlijk is ek al op. Dan ek is baie populair en ek het dit eintlik nodig nie. Maar is altyd goed om te weet wat ander mense van jou dink. Hier is my profiel. Aantrekkelijk, een sexy en een gescheiden. Mans wil ook wel eens die beetje ondervinding het. Zo in mijn laat 30's. Oké, allemaal lief een beetje voor een ouderdom, man. Beetje baie. Sensueel en geheimzinnig. Mans hou van een uitdaging. En mijn profiel is windgat wijfie met bloemen, waar nou anders. Nou ten spijt van mijn briljante profiel, krijg ik altijd met die losers te doen. En er is een naam, er is genoeg om je lipstick in te slikken. Hoor dit hier. Liefde is voor die koels, zoals alle mans maar. My hartjie, my liefie, wat is alleen sy mondsvelkie. Hoor hierdie een, voorleier, soos alle mans was. Geteel om te speel. Ek is vol geld, maar vol stront. Groot voel van oudsoring. Ek hoop maar ek praat van die volspryse. Ek het dat skryfpunt nog in die goedetjies, die hoor dit hier. Jik skyn van Nigel. Ek is gesê en ek soek 'n vrou wat jik. Baas naas. Ek hou nie van bloedvermenging nie. So ek hoop, jy is nie 'n shark of 'n leeu nie. Want ek is van Pretoria en my bloed is blou. Wacht hier, kijk hier. 75-jarige Jopa. Ek is 'n jong 75-jarige opa. Ek moet gehelp naar die badkamer toe, maar ek loop alleen terug. Wacht, ma. Hallo ma. Nee, het gaat goed, dankie. Ja. Hoekom het ma gebel? Die talentconcert. Maar ek het 'n klomp ander stories aan die gang en ek het nie meer tyd om met ma. So jy het nog items nodig. Hoeveel? 2. Ja, ek was nou besig met 'n stand-up comedy show. So as ma. Ja, dat is vir my duidelik en ma my nie daar wil hê nie. Nou, hoekom het ma dit vir my gebel? Ma, ek lê nou liewer af. Tot ziens.